Hierdie blinkblou busse moet bou en breek. Bou aan die ekonomie van Atlantis, sowat 50 km buite Kaapstad, en breek aan die beeld van die woongebied as 'n tipe mislukte bruin tuisland. Atlantis is in die 1970s deur apartheidsera stadsbeplanners ontwerp om gemeenskappe op grond van ras te verdeel. Nou, meer as 4 dekades later, brei die stad Kaapstad sy My City busdiens hierheen uit. Die doel? Om die verbintenis tussen stad en voorstad te versterk. Trouwens, die burgemeester, wat van dese week die bekendstelling bygewoon het, beskou die projek as meer as net busse. Dis 'n reddingsboei. Wel, vir my belangrik is in Atlantis is, jy weet, om die sosio-ekonomiese probleme op te los, veral die geval van dwelm en bende in hierdie area is vir my van 'n groot, ek is baie, baie bekommerd daaroor. En so dis hoekom ons ook hier na toe uitbereik het om daar die Matrix Center te bou in Tableview, maar saam met een bou hier binne in Atlantis. So ons het 'n groot plan dis hier uitgerol het met dwelms en bende. En dan natuurlik is die werkloosheid. Maar om die spreekwoord op sy kop te keer, die een se brood is in hierdie geval die ander se dood. Minibus taksies soos hierdie moet nou plek maak vir My City busse en sommige sluk swaar hieraan. Hierdie taxi waar ons nou ry, hy word nou van die pad af gehaal. Ja, hy word gecrash, ja. Wanneer word hy gecrash? Woensdag. Gaan jy ook byvoorbeeld nou vir My City ry? Ja, alles is so, ek het my naam goed ingegee, identity nommer en so. Maar hulle sê hulle sal bel in Mei maand en vir my. So, ek is nou van Woensdag af as ek by die huis tot wanneer ewe hulle my bel. Dis 'n taxi driver gewees. Ek was voorheen 'n taxi driver gewees in Atlantis gewees. En het hulle jou opgelei om die bus te ry? Ja, ek Terwyl Donovan nog wag vir die dag wat hy agter 'n groter bus se stuur inskuif, het daardie dag reeds aangebreek vir Enrico Barnard. Hy is self 'n ou taksibestuurder, maar deesdae verskaf Enrico opleiding aan Atlantis se nuwe generasie busbestuurders. So mevrou Deloot het nou hierso gesê dat die inkoop op Atlantis was 100% geweest. Daar's nie taksibestuurders wat jy nou hiermee gaan praat wat sê nou maar voel daar word nou werk van hulle al weggevat nie of hoe? Nee. Kyk, al die taksibestuurders van Atlantis gaan 'n werk kry by My City. Dit is gegarandeer. Hierdie is een van die taksies wat nou oor 2 dae van die pad gehaal gaan word. Dis deel van die groter plan om die taksibedryf meer te reguleer. Dit is ook waar die My City busdiens inskakel en waar ou taksibestuurders die geleentheid kry om opleiding te kry as busdrywers. Maar dit is eintlik 'n hartseer storie soos ek sê. Is dit? Ja. Oh, maar mense gewoond geraak aan die werk hier so en die manier hoe jy werk, man, dis lekker vry. Sien jy, dis nie onder reëls en goed wat jy verbonde is nie.